Goeiemôre Project Home Grower Stefan die Rooi Baard Aquaponics boer hierso alweer met nog 'n video vandag waar ek met julle 'n bietjie wil gesels oor temperature. Saailing begin temperature, jou water temperature, temperature vir jou vis, temperature vir jou plante se blare, temperature vir jou plante se wortels en hoe al die verskillende temperature op verskillende plekke jou plante groei, jou ontkieming, alles in jou aquaponics stelsel beïnvloed, insluitend jou bakteria. So laat ek gou op die punt begin en dan vat ek julle deur die dinge. So net om eers mee te begin, wil ek verduidelik hoekom temperatuur so verskriklik belangrik is. En dan, daarna gaan ons 'n bietjie in die details van elke punt inklim. So ek gaan nou sommer net begin by die begin. En dit is die saailinge. En dan nadat ek daai hele ketting gebespreek het, dan sal ons by die bakteria se kant van die dinge begin. So met saailinge. Saailinge, wanneer hy ontkiem, het die saad self humiditeit nodig, hy het die regte temperatuur nodig en dan kan hy ontkiem. Dan, nadat hy ontkiem het, gaan sy eerste blaartjies deurkom, sy eerste twee blaartjies, en daarna gaan sy eerste stel ware blare uitkom. Nou, vir dit om te gebeur, is daar 'n ideale temperatuur, 'n minimum ontkiemingstemperatuur en 'n maksimum ontkiemingstemperatuur. Nou, ek wat spesifiek met goed soos spinasie, blaarslaai, tomaties, daai tipe goed, boer, het verskillende ontkiemingstemperatuur vereistes vir verskillende plante, spesifiek jou Swiss chard, jou spinasie, jou blaarslaai, broccolis, enige brassicas familieplante sal baie makliker in koeler weer ontkiem, uit 'n laer ontkiemingstemperatuur. Jou pakkie sal ook baie keer vir jou sê, maar baie kere kan 'n mens baie goed wat die instruksies is, bietjie omsy werp, as baie ander of as jy ander dinge in plek het. Nou, goed soos blaarslaai. In die somer sal ontkiem binne 2 tot 3 dae. Radyse dieselfde 2 tot 3 dae en jy sal die saailing sien deurbreek. In die winter, daai selfde plant, daai selfde blaarslaai, sal 10 tot 15 dae kan vat. As dit 'n radys is, sal daai 2 tot 3 ontkiemingsdae opgaan na 7-8 dae toe. Nou, waar op die temperatuur skaal gebeur wat? Nou, die blaarslaai saailinge, eintlik meeste saailinge, as jou grondtemperatuur onder 18 grade is, gaan jy stadiger ontkieming hê. 15 grade is gewoonlik waar dinge begin opwaarts verbeter en dan enige iets onder 15 grade gaan ontkieming vir baie plante gestagneer wees. Beligting is op daai punt nou nog nie nodig nie, want die saad het nog nie blaartjies wat kan fotosinteer nie. Maar sonlig het ontkiem, is daar 'n ander stel reëls wat jy moet volg in vergelyking met buite. En dan moet 'n mens ook net onthou, sonlig is verniet en kunsmatige beligting kos krag. So hier is nou 'n voorbeeld van 'n plantjie uit ons aquaponics stelsel, sy wortelstelsel hier onder en sy blaartjies daarbo nou. So die wortels vir blaarslaai sal die ideale groei temperatuur vir die water wees hier rondom 18 grade. Tussen 18 en 22 grade is 'n baie goeie gemiddelde temperatuur vir meeste plante. En dan van tussen 18 en 23 vir blaarslaai op die blare en dan goed soos tomaties en basil sal 'n mens eerder kyk na temperature hier tussen 24 en 27.
Tussen 24 en 27 kan 'n mens letterlik omtrent enige iets groei en as jou watertemperatuur tussen 18 en 21 grade is, kan jy ook omtrent enige iets groei. Nou, dit is baie belangrik, omdat wanneer jou watertemperatuur onder 8 grade gaan, dan sluit baie plante se wortelstelsel groei heeltemal af. Heeltemal af. Dan gaan jy geen produksie hê wat meer gaan plaasvind nie. Jy gaan groei kry, maar ongelooflik gestagneerde groei. Dis kom ons boere meestal nie in winter groei nie. Een, want die koue maak die plantjies dood en twee, ons het nie genoeg sonlig vir die plante om te kan fotosinteer nie. En drie, die grondtemperature is onder die ontkiemingstemperatuur vir ons plante. Nou daai temperatuur beïnvloed ook tot 'n baie groot mate jou visse se eet. Nou, hoekom het jou visse se eet beïnvloed is? Hulle spysvertering koppel aan die watertemperatuur. Dis hoekom vis in somer tipies bietjie meer eet. Daar is nou bietjie verskille tussen koue watervis en warm watervis, maar tipies vir koue watervis wil jy jou water tussen 8 en 18 grade aanhou. In my geval spesifiek met reënboog forel is vir my die sweet spot vir aquaponics stelsel se water hier tussen 28 grade, want dan kan ek 'n goeie medium hê vir my plante. Ek kan 'n goeie medium hê vir my wortels, ek het 'n goeie middelgrond vir my vis en dan natuurlik ook vir die bakterieë. Die bakterieë word baie deur die temperatuur beïnvloed. Deur die winter verminder jou bakteriepopulasie seker met 60% en dan daarby word die effektiwiteit, hulle aktiwiteit verlaag, so die tempo teen wat jy minerale kan omskakel en veilig maak in die water van die afval van die vis word dan drasties verleng. So jou biofiltration moet voorsiening maak vir jou wintermaande wanneer jou biofiltration se aktiwiteit verlaag. Nou saam met daai verandering het die temperatuur beïnvloed dan nou soos ek gesê het die vis se eettempo en dan moet jy ook onthou die tempo teen wat jy voer word ook bepaal teen die tempo van wat jou biofiltration bakterieë die afbreek en omskakeling kan doen. Maar as die watertemperatuur nou koud is en jou biofiltration se aktiwiteit is laag en jy voer nog teen 'n hoë tempo, dan gaan jy nie vinnig genoeg jou water kan behandel nie en dit gaan negatiewe effekte hê op jou vis, dit gaan negatiewe effekte hê op jou plante en op jou hele stelsel se gesondheid. Temperature het ook 'n baie groot invloed op vis se immuunstelsels. Vis wat gestres word, word baie makliker siek ook, veral wanneer jy in hoë digtheid groei. Alles wat ons hierso doen is hoë intensiteit. So temperatuur beïnvloed nie net die ontkieming van ons plante nie, dit beïnvloed die groei van ons plante se wortels, dit beïnvloed ons groei van ons plante se blare met ons ligtemperatuur, want ons ligtemperatuur en ons grondtemperatuur is twee verskillende vereistes. Dit beïnvloed hoe gesond ons bakterieë is, dit beïnvloed ons bakteriepopulasies, dit beïnvloed ons voer tempo van die vis. Dit beïnvloed die groei tempo van ons vis. Dit beïnvloed baie belangrik die suurstof vlakke van ons water. Ons aquaponics water word oralste geëerheid onder ons growbeds, in ons biofilters, in ons visdamme, oralste het ons aerasie. In die somer, wanneer die watertemperature toeneem, dan kan jou water minder suurstof vashou en jy moet voorsiening maak vir dit vir jou somerdae, hetsy dit is met verkoeling of ekstra vir suurstof.
Maxina, ek het uit tyd uit gehardloop op hierdie video. Voorspoed, mooi dag.